Ons het nou desimale getalle gemaal en gedeel en vandag gaan ons nou bietjie kyk na die vierkante of kwadrate en die derde magte van desimale getalle. Die eerste enetjie waarna ons gaan kyk is vierkante of kwadrate. Julle moet onthou, die kwadraat of die vierkant van 'n getal is mos die getal vermenigvuldig met homself. Ons pas dieselfde reëls toe as vir vermenigvuldiging van desimale getalle. Byvoorbeeld, as ons het 0,12 se kwadraat, beteken dit dieselfde as 0,12 se kwadraat. Dit is dieselfde as 0,12 maal met 0,12. Al die verskillende skryfwyses is ook 0,12 maal met 0,12. Onthou ons reëls vir die vermenigvuldiging van desimale getalle. Ons vermenigvuldig die getalle, so as ons die getalle vermenigvuldig het ons 12 maal 12 wat gelyk is aan 144. As ons kyk na 144, maar ons gaan tel nou ons desimale plekke na die komma, dan sien ons ons het 4 desimale plekke na die komma, so ons moet die komma na 4 desimale plekke terugplaas. As ons nou 4 desimale plekke het, dan gaan ons antwoord wees 0,0144, want ons moet 4 desimale plekke hê na die komma. 0,8 se kwadraat is dieselfde as 0,8 maal met 0,8. Ons vermenigvuldig die getalle met mekaar, so 8 maal 8 is 64 en ek sien ek het 2 desimale plekke na die komma. As ek nou my 2 desimale plekke gaan intel, 8 maal 8 is 64, as ek nou 2 desimale plekke moet hê na die komma, moet my antwoord wees 0,64. 2,3 se kwadraat beteken dit is dieselfde as 2,3 maal met 2,3. Weereens is die getalle wat ek met mekaar vermenigvuldig 23 maal 23 en 23 maal 23 gee vir my 529 en ek moet tel hoeveel desimale plekke het ek na die komma, en as ek nou mooi tel dan sien ek ek het 2 desimale plekke na die komma, so ek moet seker maak ek het weer 2 desimale plekke na die komma, so my antwoord is 5,29. Kom ons kyk na 0,02 se kwadraat. 0,02 sê vir my dit is 0,02 se kwadraat sê vir my dit is 0,02 maal met 0,02. Die getalle wat ek met mekaar vermenigvuldig is 2 maal 2 en 2 maal 2 gee vir my 4 en ek sien ek het 4 desimale plekke na die komma. As ek my desimale plekke tel, met ander woorde, ek moet in my antwoord ook 4 desimale plekke na die komma hê, so ek moet 1, 2, 3, 4 plekke na die komma hê, so my antwoord is 0,0004. Onthou, 'n derde mag is wanneer jy dieselfde getal 3 keer met homself vermenigvuldig. As ons nou byvoorbeeld die som kry van 0,1 tot die mag 3, dan is dit dieselfde as 0,1 tot die mag 3 en dit is dieselfde as 0,1 maal met 0,1 maal met 0,1 en nog 'n skryfwyse is 0,1 maal 0,1 maal 0,1. Dieselfde reël as vermenigvuldiging geld nou hier. Jy vermenigvuldig die getalle. As ons die getalle met mekaar vermenigvuldig, kry ons 1 maal 1 maal 1 wat gelyk is aan 1. As ons nou die desimale tel na die komma, kry ons 3 desimale plekke. Ons moes dit 3 desimale plekke in ons antwoord hê, so ons sit is 0,123 is ons finale antwoord. Die enetjie kom dan op die derde desimale plek. As ons het 2,01 tot die mag 3, is dit dieselfde as 2,01 tot die mag 3 en ek kan dit ook skryf as 2,01 maal met 2,01 maal met 2,01. As ek nou die getalle met mekaar vermenigvuldig, is dit 201 maal 201 maal 201 en dit gee vir my 'n getal van 8.120.601. As ek nou die desimale plekke na die komma tel, dan sien ek daar is 2, 4, 6 desimale plekke. Dit beteken dus ek moet my komma terugplaas sodat daar 6 desimale plekke is. As ek nou my desimale plekke tel, dan sien ek daar is 1, 2, 3, 4, 5, 6. So my kommaatjie kom voor dit, my finale antwoord is dus 8,120601. Die laaste voorbeeldjie wat ek doen met derde magte is as ons het 0,003 tot die mag 3. Ek kan dit skryf as 0,003 maal met 0,003 maal met 0,003. In die toets of die eksamen is dit nie noodwendig nodig dat jy hierdie stap hoef in te sit nie. Dit is maar ter wille van verduideliking. As ek die getalle met mekaar vermenigvuldig, kry ek 3 maal 3 maal 3 is 27. As ek na elkeen van hierdie afsonderlik gaan kyk, sien ek het 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 desimale plekke. Met ander woorde, ek moet in my antwoord 9 desimale plekke hê, so my antwoord gaan wees 0, en dan het ek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 plekke na die desimale komma. Dit is dan die lesie oor die vierkante of kwadrate en derde magte van desimale getalle. Julle kan hierdie lesie nou inoefen deur julle huiswerk mooi te voltooi.